dit is so lekker om vandag hier by Kuifel Jay se vakansieplaas te kuier. Maatjies, my naam is Frida en ek is Fanie Voëlverskrikker se meisie. Nou, ek wil gou by julle hoor. Wie van julle bly dalk op 'n plaas? Of het al gekuier op 'n plaas? Daar is mos baie verskillende soorte plase. En ons kry baie goed op 'n plaas. 'N Klomp diere en 'n klomp saai goed. Maar voordat ons 'n bietjie kyk wat se soort plase ons kry, wil ek hê julle moet saam met my die volgende liedjie sing. Ek is seker julle almal ken hom. Sing lekker hard saam, hoor? Op die plaas, halleluja, en op die plaas is daar een skaap, halleluja, met een meme hier en een meme daar, hier en mee daar en mee oor, al is een meme, het is lekker op die plaas, halleluja. Dis vakantie op die plaas, halleluja, en op die plaas is daar een vark, halleluja, met een oink oink hier en een oink oink daar, hier een oink daar oink, oor al is een oink oink, dit is lekker op die plaas, halleluja. Dis vakantie op die plaas, halleluja, en op die plaas is daar een koei, halleluja, met een moe moe hier en een moe moe daar, hier een moe daar een moe, op die glas, halleluja. Boe! Hoe lekker skrik julle nou? Oh, ja maat, my naam is Frida, die voëlverskrikker. En wat doen een voëlverskrikker? Ons maak sommer alles skrik, so ek hoop julle het sommer lekker geskrik. Maar kom ek vertel eers vir julle, van al ons diere, want ons het ons nou net so lekker van die diere gesing. Nou maatjies, ons gaan so lekker op die plase kuier, met hierdie reeks vakansieplaas. Het julle geweet, dat daar ook voëlverskrikkers in die Bybelse tyd was? O ja, in die boek Jeremia, lees ons van 'n voëlverskrikker wat in 'n komkommerland gestaan het. Ja, want daar was ook plase in daai tyd. Weet julle dalk wie was die eerste boere in die Bybelse tyd? O ja, nou onthou ek. In Genesis lees ons van Adam se twee seuns, Kain en Abel. Kain was 'n saaiboer. Ja, hy het met koring en goed geboer, maar Abel was 'n veeboer en hy het bokke en skape gehad. Maat, en so was daar baie ander boere, soos Abraham en Lot, maar hulle het nie soos vandagse boere geboer nie. O nee, hulle het nie trekkers en ploe en daai goed gehad nie. Hulle het op ander maniere geboer. Maar maat, ek wil hê jy moet lekker saam met my kuier. En kom ons gaan kyk 'n bietjie watter boere almal in die Bybelse tyd is. En kom ons kyk 'n bietjie wat sê hulle? Het julle geweet, daar was ook 'n ouetjie met die naam van Moses? Ja, in Eksodus ontmoet ons vir Moses. En hy was eintlik 'n skaapwagter of 'n herder en hy het na vee gekyk. So luister 'n bietjie saam met my na Moses se storie. Maatjies, ons onthou mos nog vir Moses. Moses is mos gebore en toe was hy in die pessiemandjie en toe word hy groot en hy trek weg uit Egipte. Nou Moses was 'n skaapwagter of 'n herder en hy het 'n klomp skape en bokke gehad waarna hy gekyk het. Nou in daai tyd se plase was nie soos vandag wat dit is jou stuk grond en dit is jou plaas nie.
O nee, Moses het sommer in die woestijn met sy klomp diere op een plaas gewees. Hulle het eindelijk achter vee aangetrek. So as hulle sien, hier is een graskolletjie met water, dan staan hulle daar en hulle bokke en skape eet heerlik. En dan as die kos min raak, dan trek hulle tot by een volgende kolletjie. En dit is hoe die plaas in die Bybelse tyd was. Abraham het precies dieselfde gedoen. Nou, terwyl Moses nou na sy bokke en sy skape gekyk het, weet julle wat sien Moses daar? Een doringbos wat brand, maar nie sommer net gewoonweg brand nie. O nee, die doringbos hou nie op met brand nie. Dit brand glad nie uit nie. Die vlamme bly nie daar. Maats, en toe Moses nader gaan, toe hoor hy skielik God wat met hom praat. Hy hoor 'n stem uit die brandende bos. En weet julle wat het God vir Moses gesê? God het vir Moses gesê dat hy wil hê hy moet gaan terug na Egypte om sy volk Israel uit Egypte uit te laat trek. Maar maat, Moses was 'n goeie skaapwagter en hy het geweet hoe om agter skape en bokke te kyk. Maar hy was nie seker dat hy so 'n goeie leier sal wees en vir die Israeliete kan help om te trek deur die woestyn nie. En Moses sê toe vir God, maar God, wat doen ek as die Israeliete vir my sê, maar wie het jou gestuur? En God sê vir Moses die volgende woorde. Hy sê, Moses, sê vir hulle, die God wie sy naam is, ek is. God sê vir Moses, ek is wat ek is, het julle gestuur. Nie ek is Jakobus of Mimi of Saartjie nie. O nee, ek en jy het dalk so 'n naam wat ons mama en papa vir ons gegee het. Maar God het mos nie 'n mama of 'n papa nie. Hy was nog altyd daar en hy het alles geskape. En sy naam is ek is. Maats, en dit is presies wat Moses gedoen het. Hy het ook vir die Israeliete gesê, die God van ek is, het my gestuur na julle toe. Nou, 'n rukkie later, toe Jesus op aarde was, het hy presies dieselfde woorde gebruik. Jesus het ook gesê, ek is wat ek is. Jesus het gesê, ek is. Lang terug, tot en met vandag, precies dieselfde. En dan kom Jesus en hy sê vir ons 'n klomp goedjies om te verduidelik wat sy naam eintlik beteken. Jesus kom sê vir ons dat ek is die goeie herder. Jesus kom sê, ek is die wingerdstok. Jesus kom sê, ek is die brood van die lewe. En so verduidelik Jesus vir ons wat sy naam beteken. Nou ek wil hê dat jy saam met my moet kuier hier die volgende paar weke, sodat ons bietjie meer kan leer oor wat Jesus se naam beteken. Wat beteken ek is in my en in jou lewe? Maat, ek is doodseker, ons gaan sommer baie diere ontmoet en op baie plase baie lekker kuier, so moenie dit mis nie. En onthou, ek en jy, ons name is nie sommer net nie. Mama en papa het dit vir ons gegee. Maar Jesus en God, wat ek is, het jou naam in sy handpalm geskryf. So kom ons, luister, wat sê Jesus, wie is hy? Kom ek en jy, leer op hierdie vakansieplaas wat Jesus sê. Ek is die lig vir die wêreld, ek kom jou wys, hoe lyk God se hart? Jesus sê, ek is die goeie herder, ek is die een wat jou hand wil kom vat. Ek is, ek is, ek is.
is die weg, ek is die waarheid, ek is die ingang die blink môre staan. Ek het jou lief, dit is die waarheid, en ek is nabij al voel ek ver. Ek is Jesus sê, ek is die ware druifstok, my vrug is soet, ek doen Godse wil. Jesus sê, ek is die brood van die lewe, ek is die een wat jou honger sal stil. Ek is Ek's die begin, ek is die einde, ek is die lewe dwars deur die dood. Ek het jou lief, dit is die waarheid, ek is Messias, die Seun van God. Ek is maak. Een wat lyk soos Fanny, my kerel. O ja, maat, en daarvoor kan jy enige iets gebruik. Vra vir mama om vir jou die prentjie te print en dan kan jy hom of inkleer of jy kan self stikkies lap of papier vat en lekker plak sodat hy mooi kleurvol is. En dan, maatjies, dan vat ons 'n skêr en ons knip hom uit. Hoekom? Want ons kan of ons voëlverskrikker op 'n roomystokkie plak en in een van mamma se plantjies sit, sodat hy al die voëls kan wegjaag, of ons kan ons voëlverskrikker ook 'n stukkie magneet agteraan sit en op mamma se yskas sit, sodat pappa nie in die nag ietsie kom gaps uit daai yskas uit nie. Ha, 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 ha. Maatjies, ek hoop julle geniet hierdie aktiwiteit saam met my, want dit gaan daarom nou lekker wees om so te kan knip en plak. Ek sien julle weer volgende week. Mooi bly!